Goeienaand, lekker om saam met julle te wees vanavond. Ja, kom ons bid net, Here, ons is so opgewonde, as ons al hierdie liedere kon sing, en in hierdie liedere net die grootheid kon besing, en ons afhankelijkheid van U, en kon sê dat U alles is in ons levens. Dis vir ons so voorreg om U te wees en U te ken. Dankie dat ons iewers kan behoort. Dankie vir U liefde in ons levens. Heere, dankie vir die kracht van die woord. Sal u dit net gebruik in ons levens vanavond. Ons eer u, ons maak u naam groot. Seën ons, Heere. Amen. Ons is bezig met de reeks oor Kolossense. Ons gaan die Bijbelboek Kolossense in 4 weke deurwerk. Verlede week het Jan Lou begin met Kolossense 1. Vanavond gesels ek met julle oor Kolossense hoofstuk 2. En dan vir die volgende 2 sondag hoofstuk 3 en 4. Nou, die van julle wat verlede weekie was, sal weet dat Jan Lou op een baie speciale manier Kolossense 1 neergesit het. En in Kolossense 1 is daar daai gedeelte wat amper soos 'n loflied is oor Jesus en wie hy is. Hy is die eerste, hy is die laaste, hy is die begin en die einde. Hy is alles in die skepping, daarom het alles ontstaan. En dit is of Paulus nie genoeg woorde kan hê om net te kan sê wie Jesus Christus is nie. Nou, in hoofstuk 2 gaan Paulus met dieselfde thema aan, maar daar kom iets by. Wat bykom in hoofstuk 2 is dat Paulus hierdie ouwens waarsku oor 'n klomp goed wat verkeerd geloop het daar. 'N klomp goed, 'n klomp misleidings, 'n klomp valse leerstellings en dinge wat hierdie ouwens wat in Jesus begin glo het gevat het en hulle letterlik van die spoor afgehaal het. Nou, ek gaan nie die hele hoofstuk lees nie, maar soos ons praat, gaan ek hierdie goed vir julle so wys soos wat ons aangaan. Nou, baie interessant, 4 keer in hierdie Kolossense boek, ja, kom ek sê net gou dit, wat gebeur het is, dat in hierdie destydse Grieks-Romeinse wêreld, waar hierdie gemeente was, was daar 2 goed wat baie sterk ingespeel het op die Christendom. Dit was die Grieks-Romeinse filosofie van daai tyd. Die kennis, dit wat mense gesê het, jou die lewe gee. En dit het verskriklik mooi geklink. En die ander ding wat daar was, was die harde wettisisme van die Joodse godsdienst, van die Jode wat versprei is uit Jerusalem uit nadat hulle begin vervolg is, en hulle is weg, en hulle het ooral begin bly, en hulle het die Joodse wettisisme so ingeslyp, en nou in hoofstuk 2 kom Paulus, en hy waarsku, en hy sê, oppas. So, 4 keer in Kolossense, en in baie van sy ander briewe, hierdie woord in die Grieks peripateo, wat doodgewoon beteken, loop. Algemene woord wat allemaal baie goed geken het. Kom, ek wys julle gou daar in hoofstuk 2 vers 6 en 7, wat Paulus hiervan sê. Kolossense 2 vers 6 en 7, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is en met dankbaarheid vervul. Nou, daai woordjie lewe, dis daai Griekse woord peripateo, loop. Een van die Engelse vertalings vertaal hom dalk so 'n bietjie duideliker. Kolossense 2 vers 6: As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him. Loop in hom, loop saam met hom, loop soos Jesus. Dis 'n tema wat dwars deur Paulus se briewe uitkom, 4 keer in hierdie boek.
gebruik hy hierdie term loop, loop saam met Jesus. En as Paulus sê loop saam met Jesus, dan is sy gedagte, hierdie is 'n eenspoorpad. Maar oppas vir die goed wat jou laat ontspoor, as jy hierdie eenspoor misloop. Dis eintlik wat hy in hoofstuk 2 wil kom sê. Het julle mooi gehoor daar in vers 6 en 7 waar hy sê, dat julle saam met Jesus moet loop, in verbondenheid met hom moet lewe, sy loop moet loop, dan sê hy, weet jy, hoe vas is jy aan Jesus? Jy is in hom gewortel en op hom gebou. Hy gebruik twee beelde, die beeld van 'n boom, wat sy wortel so diep in die grond is, dat niks, hierdie boom kan ontwortel nie. So vas is jy, so is jy op hierdie spoor saam met Jesus. It's all about him, dis net hy. En die ander een is op hom gebou, die beeld van 'n fondament, wat as storms kom en daar was 'n stewige fondament, kan niks hierdie gebou omkry nie. So vas is hierdie Jesus loop, hierdie wandel in hom, walk in him. Soos vasgewortelde boom, soos 'n gebou op 'n fondament. Hierdie is 'n eenspoorpad, sê Paulus, as Jesus in jou lewe inkom. En hierdie pad se naam is Jesus. Hy is die pad waarop jy loop, waarop jy hart loop. En dan kom sê hy, maar pas op, hier's 'n waarskuwing, daar's allerlei versoekings en misleidings langs die pad, en wie, wat is die ergste van alles? Die versoekings en die misleidings lyk nie noodwendig sleg nie, dit klink so mooi, dit lyk eintlik so oulik, dis so smouse, wat jou in jou loop kom stop en sê, ek sien jy loop hierdie pad, hoorie, ek gaan vir jou iets sê, wat het vir jou nog beter gaan maak, vat net hierdie by, sit net hierdie by, en dan doen mense dit, want dit lyk so mooi, dis wat die gemeente in Kolosse gedoen het, en weet wat, hulle het ontspoor, want die oomblik dat jy iets by hierdie eenspoorpad Jesus sit, dan trek dit jou af van die spoor af. Produkte wat jou aangebied word, wat so aangebied word, dat jy kan glo, kan nie, hier sonder nie, en dit gaan my beter maak, en my pad beter maak. Ek hoef hierdie nie eens vir julle te verduidelik nie, ek kan maar net verwys na die advertensiewese van vandag. Dis skrikwekkend, hoe as jy die televisie aansit, of op jou foon, al die advertensies wat so tussen al die Instagram foto's so kom, dat jy daai goed sien, en dan word het so aangebied, dat jy dink, wow, weet wat, hierdie gaan my lewe beter maak, ek kan nie, hier sonder nie. Dis soos het is, dit lyk so goed, en ek weet nie of jy ook al sulke blouwtjies geloop het nie, ek het al sulke goed bestel, en dan kom jy goed by jou aan, en dan sien jy, nee, weet jy wat, hierdie is toe nou eintlik nie so mooi, as wat dit aangebied is, daar op die fotokies, op Instagram, of wherever jy dit ook al gesien het nie. En so kom Paulus en hy sê, daar's goed wat aan jou gesmous gaan word, op hierdie eenspoorpad, wat vir jou so mooi gaan lyk, dat jy dink, ek kan nie daar sonder nie, maar oppas, want dit gaan jou laat ontspoor. En hierdie is baie subtiel, dit sê nie los Jesus en moet nie in Jesus glo nie, dit sê, o, ek sien jy glo in Jesus, sit net hierdie by. Dit is baie subtiel. Nou hier in hoofstuk 2, het ek drie goed gekry wat Paulus hierdie ouens van destyds teen waarsku. En wie hulle ek toe daaroor dink, toe dink ek eintlik het niks verander nie. Want dieselfde goed is vandag net so in 'n ander gedaante, maar nog steeds in ons wêreld. En is nog steeds dieselfde goed wat ons, wat sê ons glo in Jesus, laat ons spore in die pad byster raak. En die eerste ding, sê Paulus, is misleidende filosofie. Nou ek het 'n bietjie vir julle vertel van die Griekse wêreld van destyds, wat God nie geken het nie, en hulle filosofie was,
dat die mens bestaan uit twee delen. Jy het 'n lichaam en 'n siel, 'n binnenkant en 'n buitenkant. En weet jy wat? Die binnenkant, die siel, dis wat tel. En hoe groei hierdie siel? Deur kennis. Die buitenkant beteken niks, dis die verganklike deel. So weet jy wat, daarmee kan jy maar maak net wat jy wil. Nou kom hierdie mense tot bekering, en Paulus sê nee, God het jou gemaak lichaam, siel en gees, een, en al drie is vir hom ewe belangrik, en as Jesus gekom het en sy lewe kom gee, dan sterf hy nie net om jou siel te red nie, nee, hy sterf om jou totale menswees, lichaam, siel en gees, met hom te belyn en op sy een spoor pad te sit. En nou kom waarsku Paulus en sê, hoor hoe waarsku hy hierdie ouens in Kolossense 2 vers 8, hy sê, pas op, dat niemand julle van hom af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Dit is die dinge wat berus op die oorlewering van mense, wettiese godsdienstige reëls en nie op Christus nie. Nou daai woordjie wegvoer wat jy nou daar sien, die Griekse woord, as jy dit gaan kyk in die woordeboek, sê plunder, to rob you of something. Dit word ook gebruik as 'n roofdier sy prooi so op 'n subtiele manier kom vat en hom wegsleep. Paulus sê, dis so erg, hierdie teorieë en filosofieë en oorlewering van mense is. Jy dink jy kry iets, maar eintlik kom steel dit die waarheid in jou. En julle vandag leef ons in 'n wêreld waar die filosofie van die tyd sê, everything goes. Waar die filosofie van die tyd sê, weet jy wat nie, wie is jy om te oordeel? Eintlik glo allemaal wat in iets bokant om glo, maar in dieselfde God, ons gee hom net verskillende name, en ons doen dit net verskillend. Jy weet, jy doen dit nou hier in 'n kerk, 'n ander ou doen dit met 'n oranje rok daar in die ooste, en hy sit en mediteer die hele dag, maar eintlik is dit maar dieselfde. Eintlik is dit oké. Okay. En weet jy, eintlik kan jy dit maar ook inbring. Dis new age. Wat eintlik sê, weet jy wat, jy besluit eintlik, it's all about you. En Jesus kan deel wees, maar dit gaan eintlik oor jou. Subtiel julle. Hier in ons omgewing is 'n kerk wat hulle self 'n Christelike kerk noem. En wie hulle wat verkondig hulle dat die oomblik dat jy Jesus aanneem, jy Jesus word. Hulle het so 'n muur met bakstene wat die oomblik as jy nou in hulle terme tot bekering kom met die Bybel in hulle hande, dan word jy nie net Pieter Badenhorst nie, jou naam op daai steen, wat jou steen word, is Pieter Christus Badenhorst. Jy word God, dis new age julle en dis in 'n Christelike kerk net die ander kant. En dan ontspoor dit, want wat Paulus sê, in Kolossense, it's not about you, it's all about him. Jy word nie Christus nie, maar in hom het jy alles. Hoor wat sê Kolossense 2 vers 3 en 4, in die eenheidsband met Christus, daai gewortel, daai op hom gebou, daai walk in hom, is al die geheime skatte van wysheid en kennis te vind. Ek skryf het vir julle, sodat niemand julle met mooi praatjies om die bos kan lei nie. En vers 9 en 10 sê, die volheid van God, alles wat God is, en God is die koning van die heelal, alles wat kennis is en wysheid is, is in hom. So daai volheid van God is mos liggaamlik in Christus teenwoordig. Wat Paulus eintlik hier sê is, Jesus is God en alles wat God is in 'n menslike liggaam. En nou sê hy, en omdat julle een is met Christus, deel julle in daai volheid. Nie word julle Jesus nie,
Het jy alles in termen van kennis en wie jy is om te leven en een sinvolle leven te hê in hom? Jy het niks meer as dit nodig nie. Subtiel jylle sluip hierdie goed in. Wat Paulus eindelijk sê, Jesus is jou filosofie en hy is filosofie wat lewe. Jy sien wat Paulus eindelijk sê en wat Jesus eindelijk vir ons kom sê, not follow my teachings, follow me, in my, op my spoor. Jy het niks meer nodig vir 'n vervulde lewe wat God verheerlik nie. Die tweede ding wat Paulus hierdie mense teen waarsku is hierdie wetticisme van die Joodse godsdienst. En nou sê Paulus, hierdie is net so subtiel, verstaan jy, want ons doen ons het klomp goed, ons lees ons Bybel en ons bid, en ons kom kerk toe, eredienste soos nou, en ons is deel van 'n klein groep. Nou sê Paulus, oppas, wees so versigtig, want dinge wat jy doen, gewoontes wat jy aanleer in jou christelike lewe, kan so subtiel skeef trek, dat het goed is wat jy doen om God te beïndruk. As ek hierdie doen, gaan God het sien, en dan gaan hy vir my 'n goue sterretjie opplak. Nou sê hy dan, Kolossense 2 vers 16, sê hy, daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet of drink, of dat julle die jaarlikse feeste of die nuwe maan feest of die sabbedag moet vier nie. Hy sê vir hulle daar, hy verwys ook na die besnijdes, hy sê, wie wat is julle moeilikheid, nee? Julle wil al die gebruike van die Ou Testament nou saam met Jesus kom neersit. En al hoekom jy dit doen is om te sê, beter Christen, jy sê, glo in Jesus, ek hou daai fees, ek hou daai fees, ek is besnij, jy is nie, wee. Dis, nou sê Paulus, oppas, in vers 20 en 21 sê hy, waarom lewe julle dan nog, asof julle aan hierdie wêreld behoort, waarom gehoorsaam julle allerhande voorskrifte soos, hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy nie jou mond sit nie, daaraan mag jy nie raak nie. So onderafdelingkie van 'n klomp wette en reëls en regulasies, hierdie wetticisme ding, is 'n groot woord, wat ons in Afrikaans noem asketisme. Dis eintlik 'n manier van 'n klomp wette. Dis ek onttrek my, ek raak nie aan iets nie, want net nou besoel dit my, of vat iets van my heiligheid en my baie mooi lewe weg. Moenie dit nie, moenie dit eet nie, moenie daaraan vat nie, oppas, bly weg, type van ding. Wele wat het in die middeleeuwe gebeur, toe in daai tye van die priesters wat hulle onttrek het van die wêreld, omdat die wêreld dan nou so vuil en besmet en besoedel was, het hulle, dis wat die kloosterwese begin het, ons sal nie soos die wêreld wees nie, ons sal ons afskei en eenkant wees, en nie dit nie, en nie dat nie, en nie dat nie. Party ouens het selfs op 'n paal, op 'n stand, op 'n paal geblei met hulle sê, hulle kan nie as hulle voete op die aarde sit nie, so besmet is hierdie aarde. Nee, wat kom sê Jesus vir ons? Ja, ons is nie van die wêreld nie, maar ons is in die wêreld, maar as ons op sy spoor loop, hoef ons niks vir niemand te bewys nie, en vir niks vir niemand bang te wees nie, want hy is alles, en sy alles is in ons, en by ons. Julle, ek het met baie sulke goed groot geword, ek gaan net nou vir julle iets daarvan vertel. Daai ding van jy mag nie lag in die kerk nie. Ek weet nie julle nie, maar ek het baie kopspelde en knype gekry toe ek klein was in die kerk, oor het klomp goed wat jy nie mag en moet nie, want dis soos het is. Ek weet nie wie die reël gemaak het, maar dis wetticisme, dis godsdiens, dis nie 'n intieme lewe met die volheid in Christus nie. Nou sê Paulus in Kolossense 2 vers 17, hierdie goed, dit is alles maar net die skaduwee van wat sou kom.
Die werkelijkheid is Christus. Al die godsdienstige reels van die Oude Testament was nooit bedoeld om hierdie goed te doen om God te beïndrukken. Dit was alles bedoeld om te zeggen: kom ik wijs jullie iets van die volheid van Christus wat komt. En daai klomp fariseers en skrifgeleerdes het dit 'n klomp wet en reels gemaakt. Laat jy een oortree, dan is ons op jou. En jylle wetisisme en hierdie godsdienst wat het klomp reels en regulaties het, dit het eindelijk die plek vir genade nie. There is no grace in religion. Grace is not in religion, it's in a person. Dis in Jesus. Jy het nie het klomp godsdienstige reels of wette nodig om God te beïndruk nie. Jesus is alles. Hy sê, al hierdie wette, jy hoef niks te doen om dit te verdien. Hy het dit namens jou gedoen. Jy hoef nie een van haar oud-testamentiese feeste te doen nie. Jy hoef nie Jesus' oud-testamentiese naam te noem nie. Jy hoef niks van haar goed te doen nie. Niks. Jesus is jou feest. Hy is jou godsdienst. Maar hy is nie 'n klomp wette en reëls nie, hy is 'n persoon. Kolossense 2 vers 20 se eerste deel sê, julle het saam met Christus gesterwe en is nou dood vir die wettiese godsdienstige reëls van hierdie wêreld. Kolossense 2 vers 22 sê, dit gaan alles oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan. Dis maar net gebooie en leerstellings van mense. Vers 23 sê, hierdie leerstellings het 'n skyn van wysheid met hulle selfgemaakte godsdienst. Dit lyk so mooi. Danige nederigheid, streng beheersing van die liggaam, maar dit het geen waarde vir die beteling van die sondige drifte nie. En Jesus het die fariseers uitgehaal julle, gaan lees bykie Matteus 23, dan kyk jy net, hoe vat hy hulle vas en sê, julle lewe lyk daar buiten so mooi, maar achter die skerm van hierdie godsdienstige reels, is julle wit gepleisterde grafte, is die Satan julle pa, sê Jesus vir hulle. Dis scary, ontspoor, ontspoor. Die derde ding, wat Paulus hierdie ouens teen waarsku, die groot woord is mysticisme, mystiek. En dit het oorgevloei vanuit hierdie mystieke wêreld van die Griekse godsdienst wat allerhande gode gehad het in 'n ander wêreld en uit die ooste uit van, verstaan jy, daar's iets meer. Nee, ek het nou vir Jesus, maar nou soek ek nog ietsie by. Hoor nou wat sê hy oor hulle daar in vers 18 en 19, nee. Hy sê, moenie dat iemand wat behaaskep en dan in genederigheid en in die aanbidding van engele en wat voorgee dat hy allerhande visioene gesien het, julle daarmee mislei nie. So iemand verhef hom oor wat hy in eie waan van homself dink en hy hou nie aan die hoof Christus vas nie. Uit die hoof, uit Christus groei die hele lichaam, ondersteun deur die gewrigte en saamgebind deur die spiere, soos God het laat groei. Jy sien, hierdie mense het nou Jesus toe sê, ok, dis nou fijn, maar kom ons kry nou nog iets, selfs ons nou engele ook. Kom ons bid nou deur engele, kom ons gaan nou so enkie bo. En jylle, ek het dit al hoeveel keer gekry in my lewe, ek het een keer met die ou te doen gehad, wat in hierdie oosterse godsdienste so ingegaan het, en toe kom keier een dag by my, en hy sê, hoor jy, ek kom nou net vir jou sê, jy gaan nou nie meer elke sondag in die kerk sê nie, ek sê, is dit oor jy werk nou op sondag? Nee, sê hy. Hy sê, ek het dit nou nie meer nodig nie. Hy sê, ek gaan nou ook nie meer my Bybel lees nie. Hy sê, al wat ek nog gaan lees is Spreuke en Prediker, want dis wysheid. Hy sê,
so weet je wat, ik weet nou, Jezus het mij gehelpt tot hier toe, maar ik is nou een trappie voorbij dit. Ik is nou so enkie oor dit. Ik is nou bykie daar. En dis goed wat die in en om ons gebeur, jylle. Dis hier bij ons, dis in ons. Dis goed wat ons raak, Google, en wat so mooi lyk. En wat voor ons op een skingbord aangebied wordt. En nou komt Paulus en hy sê, niks kan hoër als Christus niet. Hij is die hoof. Dis een illusie als daar iets is wat hoër. Jy hoef die engele te aanbid en hem in een mystieke wereld in te gaan om iets van God te beleef nie. Jy beleef God in Jesus. In Jesus het jy die volheid van God. Daar is niks meer as Jesus nie. Daar is niks hoër nie. Daar is niks meer mystiek of eriferie nie. Hy is dit alles. Julle wat het met hierdie ou gebeur? Hy is op die ou eind, het hy sy werk verloor. Hy het sy vrou gelos. Hy het op een stadium in die strate geleef. Sy hele gesin en sy kinders afgeskryf, ontspoor, omdat die mystieke wereld van die ooste vir hom gesê het, dat is ietsie meer as Jesus. Dat van hom niks oorgeblei nie. Christus is die hoof, dat is niks groter, meer mystiek of meer bonatuurlik as hy nie. Jesus is ons aanbidding, niks meer nie. Wie is die smous wat hierdie goed aan ons wil verkoop op ons eenspoorpad? Paulus sê dit so duidelijk daar in hoofstuk 2, dis die duivel. Maar hy is oorwin. Jesus het hom ontbloot. Hoor mooi wat sê Kolossense 2 vers 15. Jesus het die regeerders en die gesagvoerders ontwapen. Hy het hulle in die openbaar bespotlik gemaak deur aan die kruis oor hulle te triomfeer. Nou hierdie woordjie wat met ontwapen vertaal word, sê eintlik Engels sê undress, kaal uitgetrek. Nou, in die destijdse wereld, as daar oorlog was, die generaal met sy soldate wat gewen het, wat hulle gedoen het, as hulle teruggegaan het na hulle eie land of stad toe van waar hulle kom, dan het hulle alles van die vijand wat hulle oorwin het, as buit saamgevat, ook die mense, as slawe. En die beste ding was, as hulle die koning wat hulle oorwin het, levendig kon saamvat. So weet hulle wat het met hulle met hierdie ouwens gemaakt? Hulle het lokaal uitgetrek, met touwe vast aan mekaar gebind, en dan het hulle met hierdie ouwens in die stad ingekom, die triomftocht van ons het oorwin, en allemaal het gejuig, en hier is die koning met al sy mense, kaal aan touwe vast gemaakt, achter in hierdie triomftocht, hulle word belaglik gemaakt, hulle is verneder, want hulle het verloor. En nou kom sê Paulus, die vijand, wat hierdie producte aan jou wil kom smous, om te sê, Jesus is nie goed genoeg nie, jy moet hierdie bysit of hierdie, is die duivel, dis hy wat het aan jou wil smous, maar hoor mooi, hy is oorwin, Jesus is in die triomftocht van sy opstanding. Hy staan daar, het hy die vijand kaal uitgetrek, andres, hy is vas, maar hy slinks, en hy is baie slim. En die Bybel sê, hy doen hom voor as 'n engel van die lig, hy kom soos 'n wolf in skaapsklere, en dan skrik ons, en dan glo ons om, want is so subtiel. Nee, hy is oorwin, hy is vasgebind, die koning het oorwin, hy is kaal uitgetrek, sy ware kleren is gewys. So is ons vir hom bang? Nee, versigtig ja, want is baie subtiel, maar nie bang nie.
En weet je wat? Nou sê Paulus in Romeine, ons is meer as oorwinnaars door hom wat vir ons lief het en vir ons gesterf het. Wat beteken dit? Was ons samen in die geveg? Nee, Jesus was in die geveg. Hy het die oorwinning behaal. Maar weet jy, in die oorwinning het hy die oorwinning namens my en jou behaal, want ons moes eindelijk op grond van ons sonde in die hande van die vijand smous geland het. Jesus het namens my en jou oorwin, so ons deel in sy oorwinning, ons is samen in hy triomftog, ons is achter hom op die een spoorpad, en die vijand is ontkleem, moet nie vir hom glo nie, moet nie vat wat hy vir jou kom aanbied nie, hoe mooi dit ook al vir jou mag lyk. Ek het vir julle gesê, ek gaan julle iets van my story vertel, en miskien sit die ouens wat met hiermee kan identificeer. Ek het daar in die Vrystaat groot geword, op het baie klein dorpie, platteland. En julle, ek weet vandag as ek terugkyk, dat baie van wat ek beleef het, in die groot word in die kerk, was godsdienst. Daar het ek het nie geweet nie, vandag weet ek dit. Dis wat jy doen, dis wat jy nie doen. Die man staan as ons bid, vrouwen sit, jy praat nie in die kerk nie, jy lach nie, jy doen nie dit nie, jy maak nie so nie, jy is nie dit nie. Jy was die hele tyd bang. Kerk toe gaan was 'n bang maak ding. Het was die lekker nie. Maar wat ek vandag ook weet, is dat my pa en my ma nie die godsdienst ding gedoen het. Hulle het Jesus regtig geken. Ek kan vandag sê dat ek weet, hulle leef nie meer een nie, maar dat my pa en my ma die eenspoorpad geloop het. En hele wat, hulle het ons dit geleer. Ek het van klein tyd af geweet van Jesus en wat hy kom doen het, en ons het elke dag as gesin saam gebid en saam Bybel gelees. Dit was unreal, ek het so great groot geword. Maar iewers somewhere along the line, het die penny vir 21 jaar van my lewe nooit by my gedrop, dat Jesus goed genoeg is nie. Hy was daar, maar ek het die eenspoorpad geloop nie. Ek het die pad van godsdienst en wettisisme geloop. Ek het die regte ding gedoen. Ek het nooit gevloek nie, ek het nooit tok-tokkie gespeel nie, ek het nooit vruchte gesteel nie, rarig. En dit is nou verskriklik mooi om dit te sê, maar weet wat was die punt? Rarig, ek het nie. Ek was verskriklik soet. Want ek het gedink, dis die regte goed om te doen, as ek hierdie goed nie doen nie, gaan ek hel toe. En weet wat het daai godsdienst gedoen? Dit het my geïsoleer. Ek het nie vriende gehad nie, maar ek was okay. Want ek kon nie meng met die ouwens wat hierdie goed doen wat ek nie doen nie. Ek was eindelijk soos die middeleeuwse priesters op 'n paal. En ek het myself daar gesit. My lewe was perfect, maar ek was nooit gelukkig nie. Ek het met vrees gelewe, julle. En ek het nie geweet waar dit vandaan kom nie, want vrees het my gedryf om net nog meer godsdienstig te leef, want net nou straf God my en net nou maak ek my oë oop in die hel. Ons het geleer, jy moet in die oggend en die aand bid en Bybel lees. Nou, wie ek onthou, daar tot so 10 was, het my ouma vir my Bybel gegee, ek het elke aand dit gelees, niks verstaan nie, maar dis die regte ding om te doen. En dan party aand dat ek die lis het, dan sit ek die lig af en dan kom ek jy aan die slaapie, dan denk ek, as jy vanaand doodgaan is jy held, want jy die Bybel gelees en gebid nie, dan sê ek Psalm 23 uit my kop uit op, want ek het hom geken. En dan morgenoggend dan word ek wakker, dan denk ek, ek het net tot daar by die feestmaal gekom, dankie, toch ek is die dood nie, want ek het die Psalm klaar opgesend. Verstaan julle? En so dit met my gegaan, en weet wat, ek het begin swat theologie, wat in my kop was, ek gaan die beste dominee wees, want as niemand wat so heilig leef soos ek nie, wat so gaan ek vir ouwens wees hoe dit werk, want ek weet hoe dit werk. Maar julle, as ek vandag terugkyk,
dan was daar niet één stukje grijs genade voor mij niet. Maar ik heb ook geen genade met andere mensen gehad. Ik heb links en rechts veroordeeld en net gezegd: dank je dat ik niet zoals jij is, nie, en dank je dat ik niet zo is. Nie. En weet je wat? Ik heb tegen denk ik het zonde niet, want ik doe dan als nou zo so recht. En toen is ik in mijn eerste of tweede jaar, ik kan niet onthou nie, ik was so 2021, toen is ik een groepleier bij een schoolverwisselingskamp voor graad 7. En ik heb 11 oudjes in mijn groep en ik denk, jullie het die beste groepleier. Jullie gaan nooit weer diezelfde wees als jullie met die 4 daar klaar is nie. En die eerste aand op die kamp, die dominee wat voorgestaan het, een lezing gehad of aanbieding oor Jezus alles, geloofsekerheid in hom, hierdie ding in hom, aanneem, net hy, niks anders nie. En hij sê die goed en ik weet alles, ik hoor, ik sê, ken het. En toe sê hy, vat een papierkie, en dan skryf jy op die papierkie, as jy nou vanavond dood gaan, waar gaan jy heen? En ik kon groot letters op mijn papiertje schrijven hemel. Toen zei hij: draai die papiertje om en dan schrijf je op je achterkant. So als je nou vanaand daar boe kom en jij moet verheeren, sê, op grond waarvan kan ik je inkom, wat gaan jij sê? Ik heb net zo so een lijst gehad. Ik heb geschreven en geschreven en geschreven. En ik heb gezien partijen ons rondom mij schrijven niks nie. En ik heb gedacht: jullie is allemaal in die moeilijkheid. En toen sê die dominee die ding wat my hele lewe in een breekdeel van een sekond so verander. Hy sê, as jy op die papierkie een klomp goed neergeskryf het van hoe oulik is jy en wat jy doen, dan moet jy weet, is jy van die pad af. En is ek nie seker of jy rare verhouding met Jesus het in die hemel toe gaan nie. Want is nie dit wat jy doen, wat jy in een verhouding met Jesus sit nie. En daar aan het die ding deurgebreek en ek het besef, ek het dit al die pad geweet, maar iewers het die penny nie gedrop nie. Die smous het in die beste christelike huis vir 21 jaar van my aan my neus gelei. En daar aan het ek vir die eerste keer in my lewe besef wie Jezus is, wat hij gedoen het. Ek kan nie veel sê hoe ek daarna geslaap nie. Weg is die vrees, weg is die skuldgevoel. Ek kon al hierdie goed net neerset. Vir die eerste keer in my lewe het ek besef wat is sondebelydenis. Jy weet, allemaal het ons altijd gebid, bla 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 bla, en vergewe ons sonde om Jezus wil, amen. Ek het dit ook maar gedoen elke aand, net vir ingeval dat daar ook ietsie was, maar daar was nie eindelijk iets nie. Het ek gedink. Daai aand het ek besef hoe lyk my lewe. Ek kon vir die eerste keer sonde van hoogmoed bely. Ek kon sonde bely van dat ek dink ek is beter as ander. Ek kon sonde bely van dat ek mense geoordeel het wat eintlik God se werk is. My lewe het verander. Ek weet nie waar sit jy vanaand nie. Ek weet hoe lyk jou lewe nie. Ek weet net die lewe is nog moeiliker vandaag als wat het was toen ik een klein seentjie was. Misschien zit jij vanavond hier en jij zit en jij is ook in diezelfde positie waar ik was. Dat je leeft met vrees en schuldgevoel en seer, omdat je weet die Heere sit daar en hy kyk vir jou en laat je nou net iets verkeerd doen. Je weet van Jesus, je hoor het hier, maar dat het je nog net alle jaren die smous gegloe. Dalk sit jy hier vanavond en jy dink, nee, ek ken vir Jesus, maar wie wat, ek is nou hier, maar eindelijk is ek beter as die dominee en dit, want ek is ook al so bietjie verby, oppas. Dalk sê jy, nee, ek glo in Jesus, maar wie wat, is maar okay om dit by te las van die ooste en dit van die New Age en dit, hoor my hart. As Jesus nie alles is nie, dan is jy nie meer op die een spoor nie, dan gaan jy ontspoor. En as dit nie vanavond gebeur het nie, dan kan dit morgen gebeur, of oor een jaar of oor twee, moenie die vijand trust nie.
Jesus is alles, jylle. Hier is die laatste versie uit Kolossense, Kolossense 2 vers 13 en 14. Paulus sê, jylle was dood, doordat jylle gesondig het, doordat jylle sondige natuur nog niet weggeneem was nie. En hoor my hart, jy kan vir 21 jaar dood wees binnen in die kerk, in een christelike huis. Ek was daar. God het jylle echter saam met Christus levend gemaakt, doordat hy ons al ons sonde vergewe het. Skuld is weg, ek is vry. Hoor nou hoe het hy dit gedoen? Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaakt, door het aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Ek weet nie of jylle geweet het, hoekom sê die Bybel, is daar bokant Jesus' kruis daai dingetjie vastgespijker van hy is die koning van die Jode nie. Weet jy wat het hulle gedoen destijds? As iemand gekruisig is, het hulle bo daai ou se kop die rede vir sy kruisiging vastgespijker. Dit wat hy verkeerd gedoen het, sy oortreding. Hierdie ou se moordenaar, hierdie ou is dit. En Pilatus het nie geweet wat moet hy sê nie, want die Jode het gesê, Jesus sê hy is die koning van die Jode. Dit was sy skuld, toe skryf hy dit daar. Intussen was dit die waarheid, dat hy die koning van die Jode was sonder enige oortreding. Nou staan hier, dat Jesus die skuldbewys wat teen my en jou naam is, wat sê, dis is jou leven gelyk het voor Jesus, dis dit, al hy wettiese godsdienst en hy filosofie en hy dit, en hy sonde en hy wat, terwyl ek en jy eintlik daar aan hy kruis moes hang en die skuldbewys bokant ons koppe moes wees en ons in die hel moes land, het Jesus die skuldbewys van my en jou teen die kruis vastgespijker, asof dit sy sonde was, en hy die skuld daarvan gevat, en jy het nie een druppel bloed betaal nie, maar hy het dit namens jou betaal, hy het die oorwinning beleef. Dis verby, dis afgehandel, dis wat hy vir jou gedoen het, jy hoef niks te bewys nie, jy hoef niks meer as dit saam met jou te vat nie, sê Paulus, Jesus is alles. Nou, genade is dat God sê, jy het vanavond nog een kans, ek het op 21 een kans gekry, en al duisende kanse daarna weer gehad van sy genade. Ek wil vir jou tyd gee om te bid nou. Jy weet waar jy is. En meer wat, hierdie is nie een ingewikkelde ding nie, jylle. Dit is dalk net een besef om te sê, Here, weet wat, ek het eintlik nog nooit die ding gevat van om te sê, Jesus, U is alles, ek neem U aan, my skuldbewys is deur U betaal, ek kies nou, ek neem U aan, ek is in U, U is in my. Ek is nie Jesus nie, maar in U loop ek hierdie pad en ek het niks nodig nie en ek is veilig en ek is U kind. Of vanavond moet jy sê, Heer, ek het hierdie pad gekies, maar ek weet hoeveel goed van die smous het ek al opgelaai en loop ek mee saam en ek weet eintlik ek is op pad om te ontspoor. Los dit net by hom, bely dit net, gee dit net vir hom. Ek gee vir jou tyd daar waar jy sit. Praat met die Heer. Heere, het is vir ons baie lekker om te weet dat U, al praat ons allemaal gelijk met U, dit is alsof U net vir my hoor, as ek met U praat vanavond. Ek is vir U so belangrik, dat U elke woord gehoor het, wat nou uit elke hart na U toe gekom het. Dankie, Heere. Dankie, Heere. Vir U onverklaarbare, onbeskryflike genade, dat U nie U rug op ons gedraai het nie, maar Jesus gestuur het om die volheid van God in 'n mens se lyf te kom wys, en dat Hy die skuldbewys aan die kruis vir ons betaal het.
dat hy die vijand oorwin het en uitgekleed in sy ware kleren kom wys het, dat ons niks van die vijand hoef te vat nie, dat ons vanavond net weet, U is alles, ons het niks meer nodig as ons U het nie. Ons het net U nodig. Ons kan op hierdie eenspoorpad met vreugde en vryheid in 'n feeslewe leef. Omdat ons saam met U loop, in U loop. Ons in U, U in ons. Dankie Here dat U elke gebed van belydenis en vrees en pyn en seer en ontspoor gehoor het vanaand. Toe elkeen in hierdie gebou met U gepraat het. En dat ons hier uitstap en dit gaan nooit weer dieselfde wees nie. Ons eer U Here. Ons kom sê vanaand vir U dat U alles is en dat U genoeg is en dat ons niks meer nodig het nie. En dankie dat U deur die Gees vir ons kom vat en ons net weer so kom terugsit op die Jesus loop. Dis wat ons kies, dis wat ons glo. Here, ek glo, hier sit ons vanaand wat weet van mense in hulle gesinne, in hulle families, in hulle vriendekringe, daar waar hulle werk en leef, studeer, whatever, wat hulle weet nie op die een spoorpad te sê. En Here, Paulus het die guts gehad om uit die tronk vir hierdie gemeente te sê, ek waarsku julle, gee ons die guts deur die Gees, om met die genade wat U vir ons gee, met daai selfde genade, na die wêreld toe te gaan, en met die liefde van Jesus, mense terug te trek op die eenspoorpad, Here. Help ons. Dankie Heilige Gees, dat U in ons is. Loof U. Eer U, U is onbeskryflik amazing. Amen.